Goeiedag. Wat kom maak julle? Ses snare. Ja, maar dis die musikante wat hier speel. Julle, waar is julle identifikasie? Daar. Maar wie is jy? Jou naam moet daar wees op jou Okay, kaart. maar Wie is jy? Ses snare, Wouter van Sê der Venter. nee, maar jou naam? Wouter van der Venter. Nee, maar jy moet jou naam moet op hom staan. Jy kan nie ingaan nie. Jy sal moet omloop daar by die lang pad en dan kan jy voor ingaan waar die gewone mense gaan. Ag. Ja. Goeiedag, Herman. Goeiedag, Herman. Goeiedag, Herman. Ja, nee, julle kan mos nou sê jy is enige bekende man. En dan ek meen ek het jou nog nooit gesien nie. Ek weet mos nou nie wie jy is nie. Ja. Jy verstaan? Ja. Nee, die bekende kunstenaars. Identifikasie is dit nou. Tensy my paspoort vol. Die bekende kunstenaars kan hier Wie is ingaan. bekend? Wat is volgens jou? Wie is volgens Nee, Steve Hofmeyr? Ek is Mel Bodes. Ek het 10 jaar van gitaar. Vir wie? Vir Steve. Hofmeyr, ja, en hy het vir my gesing. Wie is jy? Ek is van Sail. Ja, ek is Botes. Mel Botes. Ek is saam met Valiant Swart op die TV. Matthys Roots? En ons speel nou Matthys Ja, ons speel nou Matthys saam Roots met is hy Ja, speel ons speel nou saam met O, jy speel saam met hom? Ja, Ja, maar jy speel wat, drum of gitaar of wat? my ou. Ja, bra. Ek is 'n gitaarplayer. Lyk hy vir jou soos 'n viool of 'n klavier? Ek is 'n gitaarplayer. Jy speel self. Nee, ek wil nou nie in moeilikheid kom by my baas nie, meneer, maar Jou baas. Nou roep jou nee, baas. asseblief tog. Nou roep jou Asseblief baas. tog. Maar bewys net die identifikasie, dan gaan julle in. Met jou naam is nie daarop nie, meneer. Maar ek is deel van 'n groep. Nee, maar los my kaartjie, geroep jou baas. Los Ja, my. roep jou baas. Gaan vra vir meneer kry vir meneer Pieterse asseblief, laat kry vir hom laat hy net kom asseblief tog. Die mense vat kanse, ja. Mense vat kanse, jy vat kanse. Ja. Nee meneer, omdat jy nou vir die eerste keer miskien optree, nou maak jy of jy 'n bekende My vrou, man Ek is. kom al 30 jaar hiernatoe. Hoe lank bly jy al hierso? Nee, ek het nou Hoe lank begin bly jy? hierso. Nou kap. Ja. Ons werk al 30 jaar hierso. Asseblief. man. Dan sê jy daar vir die ouens van Nee, moenie moeilik wees nie. Gaan Jy is stap moeilik, om, jy is stap om jy soos is moeilik. die mense wat begin. Jy is moeilik. Wel, ek is 60 jaar oud. As jy 'n beginner is, Ek nê, is nie 'n dan begin 'n mens beginner onder. Jy stap om en jy stap Ek is bo nie 'n in. beginner nie. Jou. Hierdie is vir bekende mense, meneer. Hoor hierso. Steve Hofmeyr en daai tipe ouens. Daar's mense Het jy 'n wat telefoon? bekende Het is. jy 'n telefoon? Hulle het my baas Gaan nou Google geroep. my. Hulle het hom nou Exactly. geroep. Jy gaan my Wat is jou naam? Gesig. Nee, dit is nie reg Nee, nou om te hierdie dame kry kragwoorde van jou af, meneer. Ek het nie met haar gepraat nie. Sy's beleefd. Jy Ja, maar jy het kragwoorde gebruik, meneer, Ag, hier in sies Oudtshoorn. tog. Ag, Dis sies natuurlik tog. jou eerste optredetjie, jou eerste een wat doen. Luister As jy meneer van Sail. Shut the fuck up. As jy al Luister. opgetree het, sal jy nie so optree. 'n Bekende man tree nie so op nie. Hy sal nie 'n tantrum gooi soos 'n 7-jarige seentjie in 'n tantrum gooi nie. Vakansie. Jy sê ou wat 'n tantrum gooi. Jy kom aggressief voor. Glad nie, meneer. Ek was vriendelik van die begin af. Nee, jy was nie, het ons nie gegroet nie. Jy het daar nie digte. Ek is seker jy het nog nooit 'n gitaar in jou lewe gespeel nie. Ek is doodseker. Hoor hierso, jy moet ophou met my kak soek, het jy? Jy moet ophou nou met my kak soek. Nee, ek gaan stop. Jou baas gaan Nee, ek het sulke klein Hou kindertjies. nou op met jou my kind is al 30 jaar aan universiteit. Okay, maar stuur iemand want jy gaan nou kak vat. Nee, hy sê ons is nie famous nie. Ek het saam Steve Hofmeyr begin man. Ja, ek Meneer Steve, nee, Steve sal nie so opgetree het nie. Steve sal nie kragwoorde Jy gebruik het het daar nie. gestaan. Daar gekyk. Jy het geen maniere nie. Jy Ja. het maniere. Die eerste ding wat jy doen as 'n mens aankom, groet jy hom. Jy het daar gestaan en kyk en maak Nee, asof jy verstaan ek wil nie- Bly stil. Nee, dis Ek my wil nie verder met jou praat eerste nie. week. Ek is sulke klein kindertjies, ek kan my werk verloor. Ek kan dit sien. En jy gaan jou Meneer, maar kan ek jou 'n guns vra? Kan ek Jy gaan jou werk guns vra? As jy Steve se nommer het nie, jy kan vir my vra help 'n handtekening van Steve kry, nee, ek sal vir jou inlaat. As jy vir my net Steve kan reël dat hy vir my handtekening gee, nê, dan laat ek vir jou Jy in. is Want dit belaglik, is man. onnodig vir my. Ek weet Jy is so jy het nie belaglik. Steve se nommer op jou foon nie. Wat staan daar? Wie Steve Hofmeyr? Wie dink jy is dit? Wragtig. Wie dink jy is ek? Nee, ek vra om verskoning. Ek vra om verskoning, meneer. Nee. Ek was hier aan die kant. Ek kan altyd Dis Steve se stem Nee, daai, dit is meneer. nie. Ek is 'n nee, ek vra bitter om verskoning. Meneer, kan ek jou ietsie wys, meneer? los my. My kamera daar, jy's op my hidden camera prank show. Julle is geprank. Yes, nou. Brother, ek dink nie ek het al ou so kwaad in my lewe gesien nie, nee. Sorry vir dit. Ek is nie Kyk in daai lens en sê JD Pranks, jy het my. Ons het hom lekker uitgevang. Ons is nie eintlik kwaad gewees nie. What a great. Ons het goeie Ja, maar actors. Tiny prank, jy het my. Jy het my. High five, manne. Dankie dat julle vir julleself kan lag. Almal lag nie altyd vir hulle self nie en dis die groot ding. Baie goed gewees. Well done. Daai Steve ding net toe hy daai voice note speel nê, toe dink ek myself, this is the most incredible scene waarmee ek nou besig is. Het jy op geen oomblik iets agtergekom nie? Nee. Jesus, Mamel, ek moet vir jou sê ek prank baie mense in Suid-Afrika, maar jy's op my toplysie, hoor. Jy Ek het hom nou hier gesê, hy het my nog steeds nou nie geglo nie. Ek het hom sê jy's nou net geprank, weet jy dit? Hy's like, nee man, die ou is mal, sê hy. Ek sê bra, jy's geprank. En daai dom karakter wat ek gespeel het, jy het ingekoop nê. Dis daai tipiese ou, jy kan nie deurkom nie nê. Matthys het die hele ding geset up. Ek sê vir hom baie dankie. Ek weet nie of jy hom wil terugkry nie, maar dit gaan moeilik wees. Natuurlik gaan ons hom terugkry. Natuurlik. Matthys, ek sê vir jou baie dankie. Ek dink Mel was absolute perfect en ek dink ons gaan 'n bietjie later sien hoe dit afgespeel. Sets van die snare natuurlik nou en dan vanoggend was drie van die bestes. Ja, nee, maar die manne, hulle bewe nou nog toe hulle vanmôre ook uitgevang het. En hierdie ouens, maar ten minste lag hulle, hulle is nog nie te kwaai nie. Ag nee, dis fantasties. En Germant, ek meen toe ek sê hy's nie 'n bekende nie, hy het goed gesluk, nee. Ja, nee, ek hoor hy sê het bietjie mooi gemaak. Ja. Dani was 'n bietjie, Dani het geloop en ek Absolutely. Maar ja. Nee, maar well done. Dankie vir jou, dankie vir die manne en ons kyk hoe loop hulle. Almal is nou lekker warm en nou kan almal lag en nou gaan ons. Jy die pranks.